Goedemorgen, kom ons raak net ook oomblik stil vir die Here. Ons hulp is in die naam van die Here wat hemel en aarde gemaakt het, wat trouw bly tot in ewigheid en nooit sal laat vaar die werke van sy hande nie. Geliefdes, ons bid die genade en die barmhartigheid en die vrede van God die Vader in Christus Jesus ons Here, deur die werking van die Heilige Gees met ons allemaal sal wees en bly. Amen. Ons lofsang is gesang 29 en ons gaan saam sing gesang 29 verse 1 en 3. Sing ons Psalm 119, die derde vers, en na die geloofsplein is gesang 84, die elfde vers. Die wet van die Here, soos wat het opgeteken staan in Exodus 20. Toe het God al die woorde gesprek en gesê, ek is die Here jou God, wat jou uit Egypteland uit die slawehuis uitgeleid het. Jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. Jy mag vir jou geen gesneden beeld of enige gelijkenis maak van wat bo in die hemel is, of van wat onder op die aarde is, of van wat in die waters onder die aarde is nie. Jy mag jou voor hulle nie neerbuig en hulle nie dien nie, want ek die Here jou God is een jaloerse God, wat die misdaad van die vaders besoek aan die kinders, aan die derde en aan die vierde geslag van die wat my haat. En ek bewys barmhartigheid aan duisende van die wat my lief het, en my gebooie onderhou. Jy mag die naam van die Here jou God nie uitelik gebruik nie, want die Here sal die een wat sy naam uitelik gebruik, nie ongestraf laat bly nie. Gedenk die Sabbatdag dat jy dit heilig, 6 dae moet jy arbei en al jou werk doen, maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God, dan mag jy geen werk doen nie, jy of jou seun of jou dogter, of jou dienskneg of jou diensmaag, of jou vee of jou vreemdeling wat in jou poorte is nie. Want in 6 dae die Here die hemel en die aarde gemaakt, die see en alles wat daarin is, en op die 7de dag het hy gerus. Daarom het die Here die Sabbatdag geseën en dit geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dat jou dag verleng mag word in die land wat die Here jou God aan jou gee. Jy mag nie doodslaan nie, jy mag nie egbreek nie, jy mag nie steel nie, jy mag geen valse getuienis teen jou naaste spreek nie. Jy mag jou naaste se huis begeer nie. Jy mag jou naaste se vrou begeer nie, of sy dienskneg, of sy diensmaag, of sy os, of sy esel, of iets wat van jou naaste is nie. Awesome.
toe vlug neem tot hulle enigste verlosser en saligmaker, Jesus Christus, verkondig die woord van die Here, vergifnis van sonde. Ons durf nie in gebreke bly om ons sonde te belei en laat staan nie, want die woord van die Here sê uitdrukkelijk dat die toorn en die straf op ons sal bly solank as wat ons in hierdie ongeregtigheid bly voortlewe. Maar dan kry ons die woorde ook van Handelinge 10 vers 43 wat as volg lei: aangaande hom getuig al die profete dat elkeen wat in hom glo dan ook vergifnis van sonde ontvang deur sy naam. Geliefdes, kom ons bely dan ons geloof en elkeen spreek in die hart die woorde van die 12 artikels. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van hemel en aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, onse Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig, gestorwe en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel die lewende en die dode. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan die Heilige Algemene Christelike Kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergeving van sondes, die wederopstanding van die vlees, en een ewige lewe. Amen. Die eerste 9 verse. Jy kan gerus die Bybel ook daar oophou, aangesien ons na ander teksverse ook gaan verwys. Die eerste vers: en Josef is afgebring na Egypte, en Potifar, een hofdienaar van Farao, die owerste van die leiwag, een Egyptiese man, het hom gekoop uit die hand van die Ismaelite, wat hom daarin afgebring het. En die Here was met Josef, zodat hy een voorspoedige man was, en hy het in die huis van sy heer, die Egiptenaar, geblei. En toe sy heer sien, dat die Here met hom was, en dat die Here alles wat hy doen, in sy hand voorspoedig maak, het Josef guns in sy oog gevind en hom gedien, en hy het hom aangestel oor sy huis, en alles wat in sy besit was, aan hom oorgegee. En van dat hy hom aangestel het oor sy huis, en oor alles wat in sy besit was, het die Here die huis van die Egiptenaar geseën terwille van Josef. Ja, die seën van die Here was by alles wat syne was, in die huis en op die veld. En hy het alles wat syne was aan Josef oorgelaat, sodat hy met sy hulp van niks kennis geneem het nie, as net van die brood wat hy geëet het. En Josef was skoon van gestalte en mooi van aansien. Na hierdie dinge het die vrou van sy heer haar oor na Josef opgeslaan en gesê: kom hou gemeenskap met my. Maar hy het geweier en aan die vrou van sy heer gesê: kyk, deur my is dit dat my heer geen kennis neem van wat in die huis is nie, en alles wat syne is, het hy aan my oorgegee. Hy is in hierdie huis nie groter as ek nie, en het my niks onthou nie behalwe u, omdat u sy vrou is. Hoe kan ek dan hier groot kwaad doen en sondig teen God? Tot sover ons skriflesing. Kom ons bid saam.
Ons is so dankbaar, Heere, dat ons op so wyse vanmôre weer kan stil word rondom die woord. Ja, dat ons ook die tegnologie so kan aanwend, dat ons ook die blye boodskap, die evangelie, op so wyse aan ander bekend kan maak. En dit is ons bede, Heere, dat ons vanmôre opnuut weer eens ons afhanklikheid van U sal besef. En dat ons sal weet dat U alleen kan ons oortredinge verdelg en uitdelg. En dat wanneer ons in opregtheid tot U kom, kan ons weer rein voor U kom staan. Baie dankie dat U ons Here is. Aan U kom toe al die lof en al die dank van ons harte. Here, daar buiten is die hele samenleving in 'n war. Maar dankie dat U jouself so openbaar, dat die natuur nie kan swyg oor die grootheid en oor die skepingsmag nie. En dat ons as kinders van U van nature ook in hierdie omstandighede kan sê, hoe wonderbaarlik is het om die enigste waaragtige God, Vader, Seun en Heilige Gees te kan en mag aanbid. Here, ons soek U aangesig deur en deur, ook daar waar ons in omstandighede is, hulle wat siek is, wat ook geopereer is, wat moet herstel na een lang siekbed en een groot operatie, vir hulle wat so eensaam en alleen in hierdie tydperk, veral in hierdie tydperk is, dat U deur die Gees hulle daar die oortuiging in die hart sal gee dat U alomteenwoordig is. U is lofwaardig, Here, ons kan dit aanhou opnoem, maar ons weet dat ons nooit aan U die lof van ons harte kan bring, want U is te groot en te goed vir ons. En waar ons nou gaan verdiep in die woord, wil ons vra, Here, dat U dit ook aan ons harte sal seën en dat ons sal weet, ons aanbid die waaragtige God, in wie, deur wie, tot wie alle dinge is, tot in ewigheid. Amen. Geliefdes in ons Here Jesus Christus, die tweede versie van ons gelese gedeelte, Genesis 39, is dan ons teksvers, daar die eerste deel wat so prachtig klink, en die Here was met Josef. En u weet het en ek weet het, dat God is een God van orde, want waar God betrokken is, is daar absolute orde. Genesis 1 tot en met Openbaring 22, handel die inhoud van God daaroor dat ons in absolute gehoorsaamheid, ordelik, en gedisciplineerd onszelf onder die gezag van God moet gaan plaas. Ja, dan kunnen ze mekaar sê, orde en discipline loop hand aan hand, en kan hoegenaamd nie van mekaar geskei word. Daar in 1 Korintiërs 14, krijg ons twee tekstverse, wat vir ons sê, hoe dat die orde en die discipline daaruit moes gesien het, in daar die eerste gemeentes, daar in Korinthe. Daar waar hulle godsdienst beoefen het. Vers 33 wat as volg lei, God is nie God van wanorde nie, maar van vrede, soos vir die heiliges in die gemeente. En vers 40, alles moet dan ook welvoeglik en ordelik daaraan toe gaan. En toch weet elkeen van ons vanmorgen, dat hierdie orde nie net van toepassing is daar waar ons die Here gaan aanbid nie, maar dat orde en discipline vir die Christen gelowige van kardinaal belang is, maak nie saak waar hy hom bevind, of dit in 'n handelstransaksie is, of dit by sy huis is, daar by die werk is nie. Ordelikheid en Christenskap loop hand aan hand. Ja, dit geld inderdaad vir elke facet van die lewe, veral vir ons wat kinders van die Here is. Kom ons noem dit op die naam. Kortom, noem ons dit, wanneer ons daarna streef en om ordelik en gedisciplineerd te wees, dan beteken dit ons, dat ons integriteit na vore kom. Christelike integriteit. Jy weet, as ons na ons gelese gedeelte kyk, dan verneem ons van 'n jong man
wat in slechte omstandighede in een vreemde land beland het. En dit moest gebeuren. Want juist in die dag wat ons nou ervaar, besef mens, daar gebeur eindaardige dinge met mens, maar dat mens ook weet, niks gebeur sonder die wil van die Here. En toe daar die jong man met zijn naam Josef was, dan in daar die vreemde land beland het, was dit ook so in die raadsplan van God ingesluit, dat hij daar moest wees om later dan ook sy verhongerde broers en bejaarde vader van groot nut te kon wees. Lieve broeders en zusters, ja, hierdie jong man, wat so gehaat was door sy eie broers. Hierdie jong man, wat dan ook in gevaar gestaan het, dat sy broers om wou vermoor. Maar met die genadige beskikking van God was het dan so, dat hij niet vermoor is nie, en dat hij aan die Ismaëliete verkoop is, vir 20 sikkels silver. Ek kan gerust hierdie geskiedenis van Josef weer bykie gaan opskerp, en je kan het gaan lezen vanaf Genesis 37 en verder. En jy, ons kan so ver gaan deur te sê, dat Josef was eindelijk een perfecte kandidaat om in een geweldige, sielkundige geval te ontaard. Als het teen hom getel, althans so dink ons. As ons mooi gaan kyk na sy verlede, hy het sy biologische moeder baie vroeg aan die dood afgestaan, en omdat hij die laatlam en die jongste was, was het dan ook so dat sy bejaarde vader innig jammer vir hom was en baie lief vir hom was, want hierdie jongman Josef het al op een jong ouderdom geopenbaar dat hij oor baie goeie talente en leierseigenskappe beskik. En dit alles het gemaakt dat sy pa hom ongelukkig ontzettend bederf het. En dit het als aanleiding daartoe gegee, dat sy broers een wrok teenoor hom begin het, en dat hom later aan gehaat het. Ja, weet die geliefdes, voor die algemeen was sy omstandighede als jong man glad nie gunstig. Maar dan sien ons, nie net daar in Egypte, kon die getuienis gebring word, dat die Heere met Josef was nie. Reeds al daar, kon mens achterkom, dat die Heere met hom was. Hierdie bemoedigendste woorde, hoe graag sal ons hierdie woorde op ons leven ook van toepassing wil hê. Hierdie woorde is opgeteken, en jy kan maar gaan kyk in verse 2 en 21 en 23, kom dit baie prachtig naar voren, en die Heere was met Josef. En dit was sekerlik dan ook die geheim van Josef se oorwinning, soos wat ons die geskiedenis van hom verder kan gaan oplees. Weet jy, broeders en sisters, Josef se levenswandel het daarvan getuig dat hy een man van integriteit was. Hy het homself so onderskryf in sy levenswandel, dat hy dan ook thuis gegaan het in sy heer, wie sy naam Potifar was, ja, dat hy in sy huis thuis gegaan het. En hy het guns in die oë van Potifar ontvang, sowel as in die hele Egiptiese owerheid. Potifar het alles aan Josef toe vertrou, en sorgeloos gelewe, omdat Potifar besef het, dat Josef ten volle die leisels by hom kan oorneem. Al wat Potifar eindelijk verlang het, was dat hy net elke dag gebord kos voor hom op die tafel moes gehad het. En ons lees dan daar in vers 5, dat die Heere die huis van Potifar geseën het, terwille van Josef. Nou lees ons in vers 6, dat Josef skoon van gestalte en mooi van aansien was. Vir vele ander jong manne sou dit werklik waar een groot struikelblok in hulle lewe gewees het. Maar nie vir Josef nie. In vers
7 lees ons dat Potifar se vrou werkelijk ware oog gehad het vir 'n mooi jong man en daarom het sy by hom begin aanlê. En sy het aangedring dat Josef by haar moet kom slaap. En nou sien ons, as ons net nou gepraat het van integriteit, dan sien ons Josef was 'n baie mooi voorbeeld van iemand wat sy werke van sy vlees in sy eie lewe gekruisig was. Met ander woorde, Josef was so deurdronge van die feit dat hy is maar net 'n begenadigde en dat hy hom nie kan vergryp aan dinge wat hom nie toebehoort nie. En dan sien ons baie jare later, kan ons eindelijk daar die stempel sien, soos wat die woord vir ons uitdruk, hoe een man van integriteit moet wees. Lukas 16 vers 10, lei as volg, hy wat getrou is in die minste, is ook in die grote getrou. En hy wat onregverdig is in die minste, is ook in die grote onregverdig. In vers 10 lees ons dat Potifar se vrou nog steeds met haar versoeke by Josef aangedring het. En steeds het Josef, deur die genade wat hy van God ontvang het, omdat die gees van God in hom werksam was, het Josef dan nie toegegee nie. En u sal uself herinner, in baie van die oudtydse flieks, hulle noem dit 'n stormram, daar die groot stuk stomp, houtstomp, wat deur paar manne weerskante gedra word, waar hulle terug beweeg en met 'n spoed teen die muur of teen die deur stamp, en dan weer terug beweeg om weer eens vorentoe te kom. Maar die geheime daarin gelê dat hulle elke keer op dieselfde plek moes stamp, sodat daar 'n swak plek daar kon ontwikkel. En as daar die swak plek op die ouend deurgebreek het, dan kon hulle bereik wat agter daardie muur of agter daardie deur verskuil was. So sien ons dat Josef daardie muur was, om het so te noem, wat nie deurdringbaar was aan 'n sondige vrou nie. Geliefdes, dan kan ons die geskiedenis verder gaan lees. Behalwe dat God toegelaat het, dat sy broers hom in Ismaelite moes verkoop. Behalwe vir die feit, dat hy dan onskuldig in die tronk moes beland het, aangesien Potifar se vrou dan 'n valse berig gegee het, sodat Josef dan uiteindelik agter tralies moes beland. Behalwe vir al hierdie dinge, word daar uitdruklik in die woord van die Here gesê, dat het met Josef goed gegaan het. Die seën van die Here het hom op hom gerus in alles wat sy hand gevind het om te doen. En dan sien ons ook, ten spyte van ongelukkige omstandighede, het hy hom nie laat onderkry. Liewe broeder en suster, dit is maar net weer eens vir ons 'n bewys. 'N mens hoef nie groot en buitengewone prestasies in die lewe te lewer om respek van ander mense af te dwing nie. As mens iemand is wat absoluut betroubaar is, iemand wat sy woord ja, ja is en sy nee, nee is. As mense besef dat hulle iemand werklik waar in alle omstandighede kan vertrou, dan is dit so dat mens op daardie persoon sy woord kan staatmaak, op sy beloftes kan staatmaak. En dan sal mens dit wat binne in jou is, ook reflekteer na buite toe. Dit was dan presies wat Josef dan ook hier vermag het, deur die krag wat hy van God ontvang het. Nou kan ons vra, hoe het Josef sy teleurstellings en sy vernederings selfs daar in die gevangenis hanteer? Hoe is dit moontlik dat hy nie in moedeloosheid verval het nie? Hoe is dit moontlik dat hy nie sy vuis na God gelig het nie?
Nee, dit was moontlik. Hoekom? Want hy het geweet dat die Here met hom is. En juist deurgangs daarom is Josef dan oortuig dat hy 'n oorwinnaar in die stryd sal wees, ook deur die krag wat hy van die Allerhoogste ontvang. En dit is iets wat 'n ongelowige nooit sal verstaan nie. Maar Josef beleef God se nabyheid en God se voorsienigheid ook daar in sy minder aangename omstandighede. Dan kan hy verder gaan lees daardie drome wat gedroom is. En niemand kon daardie drome uitlê nie. Net Josef kon dit doen. En omdat die Here met Josef was, is hy dan ook uit daardie gevangenskap uitgehaal en het hy ook 'n ereposisie weer ingeneem daar in die paleis. Maar luister mooi wat het om te beurt geval. Hy was nou tweede in bevel. Hy het skitterwit klere aangetrek. Hy het die koning se seelring gedra. Hy het in 'n besonderse voertuig gery waarin net die hooggeplaasdes mag gery het in daardie tyd. Ja, hy was 'n persoon van aansien en van gesag. Ja, en omdat die Here met hom was en omdat niks in hierdie lewe toevallig gebeur nie, is Josef in 'n ereposisie gestel sodat hy later vir sy broers en sy bejaarde vader tot groot seën sal strek. Daar in Genesis 45 vers 5 en vers 8 kan ons nie die prentjie indink wat daar werklik gebeur het nie. Vers 5, en Josef sê vir sy broers, ek is Josef, leef my vader nog. Maar sy broers kon hom nie antwoord nie, want hulle was verskrik voor hom. En dan in die 8ste vers, dan sê hy vir hulle, Here het my nie nou hierheen gestuur nie, maar God. En hy het my 'n raadsman van Farao gemaak en 'n gebieder oor sy hele huis en 'n regeerder in die hele Egipte land. So kan ons dan vanmôre besef, dit was alles so in die raadsplan van God beskik. Dan weet jy later, lees ons iets baie interessants. En dit is so pragtig dat mens ook sien dat Josef daar voet by stuk gehou het. Ons lees dat Farao Josef se naam wou laat verander het na Safinat-Panjag. Maar nie die koning, nie voorspoed nie, nie weelde en rykdom nie, nie tweede in bevel nie, niks sou vir Josef kon omhaal om die naam dan Safinat-Panjag aan te neem. Hoekom? Want Josef het Josef gebly. Want Josef was tevrede om Josef te wees, want Josef het geweet dat God met hom is. Geliefdes, baie eeue later het Christus Jesus ons verlosser en saligmaker vir ons die volmaakte weg kom uitstippel. En dan is het baie interessant, as mens dan ook die ooreenkomste tussen ons Here Jesus Christus en Josef net vir 'n wyle wil ondersoek. Kom ons gaan kyk hoe pragtige ooreenkomste is daar. Ja, ons weet Josef was nie die verlosser nie. Maar dit word dan ook genoem 'n tipe van ons Here Jesus Christus. Watter ooreenkomste was daar gewees? Dan sien ons, Christus was ook gehaat en verstoot tussen die mense waar hy beweeg het. Christus is ook deur Judas Iskariot in aanhalingstekens verkoop vir 'n klompie sikkels silwer. Maar Christus het die oorwinning behaal oor die bose. Hy het die ereposisie ingeneem
om aan die rechterstoel van God te zitten, om dan ook voorspraak te wees voor ons wat het so nodig het, dat ons ook weet dat ons hoegenaam op niks en niemand anders door ons kan verlaat nie. En om alles te kroon, tree Christus vir hulle in die Hebreëse wat by geleentheid hom dan ook verlaat en verstoot het. Lieve broeders en susters, dit is die blye evangelie. Die sekere wete dat ons Heer Jesus Christus vir ons die volmaakte voorspraak ook by ons Hemelse Vader is. En nou kom die vraag na elke van ons. Hoe ervaar u die lewe? En as die versoekinge sal opduik, sal u in die krag wat u van God ontvang, die Gees wat so werkzaam is in ons lewens, sal u die versoekinge kan weerstaan? Sal u in alle tye die Christelike waarde en integriteit kan behou, juis omdat ons weet dat ons nie hoef te vrees nie, dat ons moet moed hou en dat ons ook, soos Josef, in oortuiging kan sê, want ek weet, God is met my. En nou, hoe nou verder? Ons hoef nie deur God verlate of verstote te voel nie. Ons weet dat ons toekoms veilig en gewis is. Mag u werklik Godse teenwoordigheid in die lewe ervaar en gaan uitleef met die integriteit wat ons dan ook ontvang as kinders van God. Amen. Kom ons bid saam. Baie dankie Here dat ons in hierdie voorbeeld van een begenadigde sondaar mens die grootheid kan bespeer. En waar die aanslag so geweldig in ons gemik is, van alle kante af, sal ons dit te boven kom, wanneer ons vir die sonde vlug, en soos mense, kinders van God, met integriteit, die lewe en geloof aanpak. Lei ons, bewaar ons asseblief, aan u kom toe al die dank en al die lof van ons harte. Ons bid dit alles in Jesus naam. Amen. Geliefdes, ons antwoord op die prediking deur saam te sing Gesang 276 vers 2 en vers 3. Oh,
die seën van die Here. Ons bid dat die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees met ons allemaal sal wees. Amen.